Amen. Ek groet die en daar die wonderlijke naam van ons koning Jesus. Dank die Heere vanmiddag omdat die God is, halleluja. Hy sê in sy woord, hy sal ons nooit begewe of verlaat nie, dat hy is altyd met ons, halleluja. Ek staan vanmorgen op met jullie lied, halleluja. Jesus loves me. En ek weet, halleluja, die Heere het die lief vanmorgen. Die Heere het vir my lief vanmorgen, halleluja. En daarom kan ons die Heere eer omdat hy God is, maar dat jou werkelijkheid kom raak het in ons leven, halleluja. Ek wil bemoedig in 1 Samuel 1, vanaf vers 10, halleluja. And Hannah was in the stress of Saul, praying to the Lord and weeping bitterly. She vowed, saying, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your handmaid and remember and not forget your handmaid, but will give me a son, I will give him to the Lord all his life. No razor shall touch his head, hallelujah. Ek dink aan Hena, was 'n vrou, hallelujah, wat nie kon kinders in die wêreld bring nie. En weet, hallelujah, sy het nog 'n vrou wat daar saam met haar was, hallelujah, Penina. En weet, hallelujah, Penina was die tweede vrou. Maar weet, hallelujah, die Here is die God van die onmoontlike. Hena kon nie kinders kry nie, en Penina het haar bespot omdat sy nie kon kinders kry nie, hallelujah. En weet, hallelujah, sy het baie kere na bed miskien geleë en huil, hallelujah, en gevra, baie vra, aan die Here gevra, hoekom kan ek nie kinders kry nie, hoekom maak u dat dit met my gebeur, hallelujah. En ek wil bemoedig vanmiddag, miskien voel u soos Hena vanmiddag, miskien voel u, hallelujah, mense bespot jou, halleluja. Mense kyk neer op jou, halleluja. Mense sien jou nie raak nie, maar die sekere dinge in lewe nie het nie. Maar vir die vanmiddag sê, halleluja, die Here sien u raak, halleluja. God sien na u, halleluja. En ek wil u bemoedig vanmôre, halleluja. Die Here is in staat om u lot te verander, halleluja. Ek dank aan Hena, halleluja. Sy gaan op na die huis van die Here. En weet, halleluja, terwyl sy daar staan en ween voor die Here en bid en met God praat, halleluja, het sy nie woorde geuiter nie. Die Bybel sê net haar lippe het gebeweeg, halleluja. En weet, halleluja, en Eli kyk na haar en hy vra vir haar, kan jy besope is, kan jy dronk is, halleluja, om met die Here te kom praat. En sy sê vir my, Heer, as jy weet wat die bitter het ek in my in, ek is nie dronk nie, halleluja. Ek het niks fyn oor my lippe gehad nie, maar ek het saam met my koning gepraat, halleluja. En weet, halleluja, en sy sê van dat sy het met die Here gepraat, haar lippe het net gebeweeg, halleluja. En baie kere beweeg net jou lippe. En dan dink mense, halleluja, jy is besig om mal te raak, of jy is weer gedrink, halleluja. Maar God sien jy raak, halleluja. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Ek dank, halleluja, Hena het leeg na die tempel gegaan, halleluja, maar prys die Here, toe sy daar terugkom, het sy vol teruggekom, halleluja, because die Here het iets in haar leven laat plaas vind, halleluja, daar die oomblik, halleluja, toe sy net een lippe taal gegeer het vir die Here, het die Here omstandighede kom verander, halleluja, en die Here is in staat om u omstandighede te verander, halleluja. Die Here is in staat om u pyn weg te vat, halleluja. Die Here is in staat om u teleurstelling, om u disappointment verskoming weg te neem vanmiddag, halleluja. Daarom wil ek u sê vanmiddag, halleluja, die Here sien u, halleluja. Baie keer huil u miskien, halleluja, dan wonder jy, is daar nog 'n Here? Gee die Here nog om. Ek wil u sê, ja, daar is 'n God, halleluja. En hy gee om, halleluja. Maar ons tyd is nie God se tyd nie. En weet, halleluja, hoeveel keer het Hena nie na die huis van die Here gegaan om te gaan bid nie. En niks het plaas gevind nie. Because it wasn't the time. It wasn't the season, halleluja. En op die regte tyd, halleluja, toe sy daar gaan ween voor die Here, het die Here haar omstandighede verander.
En weet, halleluja, die Here het haar baar aangeraak. En die Here het haar geseën, halleluja, met dit wat sy gevra het. En ek wil die vanmiddag sê, halleluja, u bid en die Here gaan u seën. Maar dit wat u gevra het vanmiddag, maar ek wil die vanmiddag vanmiddag bid met opregte hart, halleluja. Moenie bid, halleluja, motives nie, halleluja. Dien die Here in gees en in waarheid, halleluja. Henna, toe sy vir Samuel kry, het sy belofte gemaak en sy sê, Here, as jy my seun met 'n seentjie, dan gaan ek hom teruggee. En sy het haar belofte gehou. Sy het vir Samuel gespeen en sy het hom teruggevat na die tempel toe. Het hom teruggegee aan die Here. Ek wil die bemiddag, as jy belofte gemaak het aan die Here, moet nie die belofte verbreek nie. Gee terug. As jy gevra het vir 'n werk, Here, gee vir my 'n werk. As jy my die werk gee, dan gaan ek my tiende deel gee. Gee wat jy beloof het, halleluja. Here, as ek 'n werk kry, dan gaan ek vir my familie sorg. Kom terug, halleluja, en sorg vir die familie. Het was 'n belofte wat jy aan God gemaak het. Die Here het geweet, halleluja, jy gaan teleerstel. Want die Here ken ons gedagte. Maar God gee ons nog 'n kans, halleluja. So die Here gee vir ek en vir u nog 'n kans. Ek wil u vanmiddag bemoedig, halleluja. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Maak nie saak wat jou teer maak vanmiddag nie. Maak nie saak wat jou stryd is vanmiddag nie. Maak nie saak wie neerkyk op u. Maak nie saak wie u teleerstel nie. Die Here is in staat om die lot te verander. Ek dank, halleluja, die Here het iets groot aan Henna gedoen, halleluja. Sy het 'n promise gemaak en sy het 'n belofte nagekom. En ek wil vanmiddag bemoedig, kom u belofte na aan God, halleluja. U kan baie mense teleerstel, maar moet nie vir die Here teleerstel nie. Ek wil vanmiddag sê, halleluja, Jesus loves you. Amen.